In hierdie episode bespreek ons verskillende maniere hoe jy jou eerste eiendom kan koop. En die vraag is, hoe doen jy dit? Hoe koop jy jou eerste eiendom? En ek en jy nie gesels dan oor wat jy moet doen voordat jy daar die eiendom koop en dan hoe om die geld aan die hande te kry om daar die eiendom te kan. Ja, nee, maar ek so gaan aan, check ek die tyd. My rooi skoene aan vandag. Ek het gesien, as jy by skole is, dan is dit rooi skoene. Is dit altyd? Ja, is my signature move. Ok, so, hoe koop mens jou eerste eiendom? As jy nou property investor wil wees, jy weet, hoe koop jy jou eerste eiendom? Daai vraag is 'n baie gereelde vraag, wat ek en jy seker baie kry. Exactly. Ek kry hom baie op Instagram en socials, wat else mense wil weet, hoe kan ek 'n property investor word? Ja, hoe koop ek actually iets wat myne is? En ek dink wat belangrik is, is om in ag te neem, daar's 'n groot komponent van daai wat geld is. Jy weet, met wie se geld? Want almal sê as ek net 'n miljoen rand gehad het, dan kon ek die huis gekoop het, of waar kry ek die geld om dit te koop? Maar ek dink is 'n baie groot deel wat nie geld is nie. Daar's hierdie ou ding wat ek van hou, wat Warren Buffett sê, wat invest time before you invest money. En ek dink is baie belangrik vir ouens om te weet wat hulle wil koop, waartoe hulle wil gaan met dit, en wat die plan is op die langer termijn. Jy weet, is die plan, ek gaan hom verkoop vinnig, ek gaan hom hou vir 'n rukkie en dan verkoop, of ek gaan hom vir ewig hou. En ek dink, dit speel selfs ook 'n rol weer by die geldgedeelte om te bepaal wat se type structure jy wou. So in essence, jy praat dan van, wil ek die property koop en lang hou as 'n familie property, wil ek hom koop en flip, jy weet, om kapitaal te kry, wil ek hom koop en buy to let. Ja. En as jy nie weet wat buy to let is en al die verskillende tipe buy to let is nie, of koop om te verhuur nie, ons vorige podcast het gegaan oor die details oor wat tipe beleggings. Hoe om te koop en te verhuur. Ja. So daai is jou strategie wat jy dan moet consider, want obviously die manier hoe jy dan die geld gaan gebruik om te koop hang af van wat se strategie jy gaan. Natuurlik. En ek dink die eerste deel is dan ook, baie ouens is haastig om te koop. Ek onthou toe ek 19 was, het ek gesê, ek wil net iets koop. En selfs nou wat ek in Amerika was, sê ek, ek wil net iets in Amerika koop. Maar dit is, want ek hou daarvan om te leer met ervaring, jy weet. Maar ek dink is baie belangrik om nie, nie net, baie ouens sê, dis ok, almal begin klein, maar is nie noodwendig reg om klein te begin, maar verkeerd te begin. Begin eerder bietjie groter en moeiliker en oor 'n langer tydperk, maar met die regte goed. Maak die regte keuses van die begin af, want daar dalk 'n fondasie waarop jy hierdie eiendom portefeulje van jou bou, reg? En dis wat ek altyd vir die youngsters sê, hulle wil altyd dadelik 'n flat koop, want hulle dink dit is binne hulle bereik om te kan bekostig. Ja. Maar net vir 'n paar 100.000 rand meer kan jy dalk 'n hele full title property koop as jy kan. Baie belangrik. So daai tipe, dalk dan moet jy dalk ekstra geld leen of hierdie manier van financing doen as ons nou kom by die geld. Jy weet, as jy weet, ok, ek wil bietjie ietsie groter koop, ek wil 'n full title property koop of iets in daai lyn. So dit is waar wat jy sê om bietjie net verder te dink vooruit, waar gaan jy met hierdie een? Wat is jou strategie en waar wil jy opeindig met die property? En om dit in gedagte te hou voordat jy jou eerste property koop. Ek dink is baie belangrik, mense is wanneer jy op hoërskool is en 'n besigheid begin, of op laerskool selfs, gaan spring jy net in dit in en jy koop 'n Coke en jy probeer die Coke vir, jy koop 6 Cokes en jy probeer hulle vir bietjie meer verkoop. En dis die basiese besigheid. Maar sodra jy bietjie meer doen as dit, dan begin jy kyk na strategie. En ek dink is belangrik ook om te sê, dis nie nodig om 'n besigheidsplan uit te skryf in die template wat jy op universiteit eerste jaar entrepreneurskap geleer het nie, of op start 8 entrepreneurskapsvak wat jy 'n kursus gehad het te leer nie, maar ag, te skryf nie, maar mens moet tog 'n strategie hê en sê, ok, hierdie is die plan, hierdie is die tipe huurder aan wie ek gaan verhuur, hierdie is die tipe eiendom, hierdie is die tipe prysklas,
daaroor maak dit sin, daaroor maak die wiskunde sin, want het is baie exciting om te sê, ek koop 'n eiendom en dan gaan ek hom verf, en dan gaan ek hom verhuur, en dan is ek 'n belegger. En weet, wat dan? En hy maak hy nie geld nie, of hy doen, en hy sê, nee, eiendomsbelegging is 'n simpel ding om in te wees. Ja, of ek verloor geld op die deel, precies. En dan is mense soos van, ek wil nie weer in property investeer. Of jy koop in die verkeerde area, en daar is heel tyd crime, of ek het nou met die ou gepraat, tenants het soos, sy wasmasjien uitgedra en 'n ou daar binne gesit en jy weet om in die rondte gespin en so studentewyse. Studentewyse. Jy weet nou koop jy iets en hy het nou gesê hy wil nooit weer in eiendom wees nie, maar dit is nie so met al die tenants nie. Exactly. So ek dink ek stem saam as ons sê wat is jou strategie? Wil jy 'n property koop om eendag in hom te bly? Jy wil hom nou dalk uitverhuur, maar jy wil later in hom bly. Dan koop jy 'n sekere property in 'n sekere area. Wil jy studentenbehuising doen, dan koop jy hom in 'n ander area. Jy weet, hoeveel, wat is jou ROI wat jy uit wil kry? So hoeveel moet jy insit en ten watse prysklas koop jy dan? Jy weet, is dit 'n investment property wat jy net short-term cashflow wil mee genereer? Want dan gaan jy nie noodwendig worry oor die area of die waarde groei oor langtermyn nie. Of is dit 'n property wat jy in jou trust vir jou kinders wil los? Dan gaan jy worry oor 'n goeie area en jy sal dalk 'n bietjie meer betaal. Die ROI sacrifice nou, maar over die long term is dit 'n beter investment. So dit gaan also daai strategie en daai kalk. En ek dink daarna om dan te weet wat dit is wat jy soek. En omdat jy dan weet wat jy soek, raak dit baie makliker om te weet iets is 'n goeie deal of nie. En om te weet hoe om daai eerste property te koop. Te koop. So kom ons kom by dit uit, die olifant dan, jy weet in die kamer. Dis alles nice, ek weet nou, ek het nou my navorsing gedoen, ek het nou skouhuise gery elke Sondag. Dit is nie meer so actief dat al miljoen skouhuise is nie, maar jy weet, ek weet precies wat op private property 24 op private property en property 24 aangaan. Ek doen al die goed. Jy weet, ek weet wat is 'n goeie prys om te betaal. Ek weet hoe hy moet lyk. Ek weet wat is my plan. Wat nou? Nou kort ek geld. Ja, en saam met daai wat jy nou net al genoem het, sal ek sê paar boeke gelees. Ja. Paar podcasts geluister. Ja, al die podcasts met 'n paar mentors. Al die Afrikaanses met 'n paar mentors gaan gesels. Ja. Daai is net so belangrik want jy leer dan van ander mense se experience en hulle sal vinnig vir jou sê, jy moenie dit doen nie, doen dit of dit. So daai is net so kort, belangrik. 'n Paar kort paaie, reg? Ja, en jy minimise jou risk. Ja. Want jy kan self probeer en go for it. Maar deur mentors en boeke en podcasts en jy weet navorsing soos dit te doen, minimaliseer jy die exposure aan risiko, want dan is die kans om dit reg te kry groter. Presies, so voor jy belê, belê in tyd en belê in jouself. Ja. Jy weet voor jy baksteen koop. Upskill jouself. Presies. Okay, so nou praat ons oor die drie maniere om geld te kry. Die eerste manier is jou eie geld. Dis die naaste. Ouma grootjie dood gegaan. Sy het vir jou 'n paar miljoen gelos. Daar's 'n trust of 'n Nigeriese prins erns te het vir jou geld gestuur. So iets, reg? Right? Dit gebeur. Disclaimer, moenie enige e-mails antwoord van. Maar jy het geld gekry. Jy het 'n hoopie geld erns te gekry, 'n klein hoopie of 'n groot hoopie, maar jy het kontant wat jou eie is. Jy het dalk 'n pa of 'n oom of 'n tannie of iemand of jy die lotto gewen of jy het ryk getrou of iets in daai lyn en jy het kapitaal. Alles goeie beleggings. Nou, dit is natuurlik die beste manier as jy die voorreg het of as jy in die posisie is om dit te kan doen, is dit die beste manier want dan werk jy met jou eie geld. Jy skuld niemand niks nie. As jy 'n fout maak, is dit jou eie geld wat jy verloor. Daar's nie een of ander skuld wat jy iemand gaan skuld nie en jy kan leer en jou eie skoolgeld betaal. So dit is obviously die heel beste opsie. Jy het ook nie al die interest van lenings of interest wat jy investors moet terugbetaal of enige in daai lyn nie. Maar dit is nou net as jy daai eie geld in mekaar te kon kry. Jy hoef nie aan die banke se kriteria's voldoen nie. Die eiendom hoef nie aan die bank se kriteria voldoen nie. Ek wil wel noem as gevolg van dit is dit ook bietjie gevaarlik. Jy dis 100% jou eie skoolgeld waar as die bank sê het oor wat jy koop, beskerm hulle jou en hulle self op daai manier, waar as jy eie kontant is, dan geen beskerming nie, die verkoper is te bly, hy's 'n kontantkoper, hy sê baie dankie en hy's uit, en die effek is, dis alles op jou. As jy by die bank geld kry, moet jy ook byvoorbeeld insurance hê op die property. Wat jy nie hoef te hê as 'n evaluator uit. Precies. Jy weet waar as jy met jou eie geld koop, is dit nie noodwendig. Is dit nie vereiste nie? Ja, dit is nie 'n requirement nie. Wat ek wel dink is
dit is, as jy kan, doen dit soos dit. En dalk erf jy nie die geld nie. Dalk hardloop jy 'n besigheid. En jy spaar geld. En 'n maklike manier om dit te doen, wat ek altyd vir almal sê is, soos jy jou besigheid begin, create vir jou 'n investment fund. In jou bank so of waar jy jou uitgawe. En jy noem daai investment fund my eerste property. Mm-hmm. En elke maand sit jy 10 rand in daai fonds, of 1000 rand, of 10.000 rand, of net soveel as wat jy kan invest. En 2-3 jaar van nou af, het jy 200.000 rand, of 300.000 rand in daai fonds, en nou kan jy dit gebruik om jy eerste property te koop. Ja. Daai is ook altyd 'n goeie idee, as jy met jou eie geld wil koop. En ook, ek denk, daai belegging waarvan jy praat, wat jy jouself eerste betaal, is ideaal, of jy 'n besigheid het, en of jy salaris kry. Exactly. Terwyl jy besluit, ek wil in eiendom wees, op daai punt moet jy dalk begin belê, geld wegset, en terwyl jy gratis goeders doen om jouself te leer, jy weet, die private property search, en YouTube's kyk, en podcast luister, moet jy, dan begin jy reeds wegset, nou het jy vir 2-3 jaar weggeset, en nou het jy 'n bietjie lompsom met kennis, om te begin bou. Nou kan jy werk. Nou is jy voor. En ok, so dis die eerste optie. Die tweede optie is dan om 'n bond te kry by die bank. Nou, ja. Dis baie makkelijk. Jy koop letterlik 'n nice payslip, ja. En jy kan 'n bond kry. As jy vir jouself werk, basis om moeite. Maar as jy 'n salaris slipie kry, as jy vooral as jy eerste first time home buyer is, kan jy even 110% lening kry. Om die kostes te dek, right? Wat alles kan. Ja. So jy koop die hele huis, plus al die lawyer fees, die transfer duty en al die goeders, is alles ingesluit in jou bond. So jy kort letterlik 0 rand vooraf, ja. Net 'n sterk payslip. En bygesê, die payslip, ek het al van snaakse maniere gehoor hoe mense vir hulle self payslips kry. Maar jy moet seker maak dat jou payslip is wat jy sê hy is, of kan wees wat jy sê hy kan wees. Jy weet, dit help nie, jy het net 'n payslip en jy gaan bedank môre na jou huislening, yes. Want nou kan jy nie meer die huis betaal nie en die bank doen nou die sekuriteitschecks vir 'n rede. En hulle check gewoonlik 3 maande se payslip. So jy moet ten minste daardie salaris vir 3 maande in jou rekening gekry het. Ja. En ek wat nou self my eie businesses own, betaal myself 'n salaris en ek create my eie payslip. Ja. Dit maak dit bietjie moeiliker, maar die bank, omdat jy dan die eienaar van die besigheid ook is, wil die bank altyd net die finansies sien van die besigheid. Ja. As jou besigheid se finansies goed lyk en daar's geen issues nie, dan neem hulle jou payslip in ag. En so gee hulle dan vir jou 'n lening gebaseer op daardie payslip. Ja. So dit is om 'n bond te kry is eintlik redelik voor die hand liggend. Dis die maklikste want om 'n miljoen of 2 te kry is moeiliker. So nee. So dis maklikste om 'n verband te kry. En daar's baie mense wat jou kan help. Maak seker jy kry 'n goeie bond originator. Ja. Eerstens wat saam met jou die aansoeke doen want hulle weet presies wat jy ons moet invul, hulle weet presies hoe jy dit moet invul, sodat dit op die regte manier gepresent word aan die banke. So 'n bond originator is 'n great persoon om in jou kamp te hê. En is belangrik om nie jou neefie is 'n bond originator, so jy gebruik om nou maar nie, of jou boetie se vriend is 'n bond. Nee, nice professional bond originator. Kies die regte bond originator, dit maak 'n massiewe verskil. En byvoorbeeld ek gebruik 'n bond originator wat weet hoe om met besigheidseienaars se portefeulje te werk. Wat verskillend is, van 'n ou wat net van 'n payslip. Yes, verskillend van 'n salaris trekker. Ja. So hy weet hoe om dit so te struktureer dat dit reg lyk ook vir die banke en om vir die banke mooi te verduidelik hierdie is waar hy sy inkomste vandaan kry ensovoorts ensovoorts. Die ander ding wat jy dan ook na moet kyk is credit score. Ja. So dis die ander variable en dis maklik om 'n goeie credit score op te bou deur byvoorbeeld 'n kredietkaart te vat. Jy koop alles met jou kredietkaart. Maar jy betaal dit immediately terug in die rekening in. Gedissiplineerd, reg? Gedissiplineerd. Moenie goedkoop wat jy nie want die bank kan betaal nie. Die bank kan vir jou almal kry baie maklik 'n kredietkaart. Ja. En maar daai ding is 'n double edged sword. Ja. As jy 'n kredietkaart verkeerd gebruik en neek dit jou credit score completely op. Ja. As jy jou kredietkaart reg gebruik, bou dit jou credit score. Presies. So die regte manier is, kom ons sê jy R10.000 in jou lopende rekening om dan en jy het 'n R10.000 kredietkaart, gebruik die R10.000 kredietkaart en betaal dan dadelik die R10.000 weer af. Nie maandeliks teen die minimum betaling wat jy nee, maak nie. Immediately af, want nou sê die bank, okay, hy gebruik skuld en hy betaal dit terug. Ja. En hy gebruik skuld en hy betaal elke maand. So hy het 'n goeie kredietskaart. Presies.
En dan, daar's baie kompleksiteite wat ons nie nou in vol detail gaan ingaan nie, maar daar's baie navorsing wat jy baie maklik kan doen op Google om uit te vind hoe om jou kredietscore beter te kry. Maar in kort, jy wil nie betaling, jy wil nie onbetaalde skuld hê nie. En tweedens, jy wil nie onopbetaalde rekeninge hê wat lê in 30 dae en 60 dae en 90 dae, want 1 rente, 2 dit breek in jou kredietscore. En sodra jy begin list het, as dan raak dit baie moeilik. Dan kan jy amper dit wave om ooit weer bond te kry. En weer eens, aan die begin, in jou jong lewe, baie maklik, jy het nou geen kredietscore nie, maar die kredietkaart gaan dit vir jou gee, vir 'n basiese huisie om te koop as 'n belegging, reg? Yes. So, eie geld, verband. Derdens, jy kan nie 'n verband kry nie, vir wat ook al rede. Miskien het jy reeds 'n kredietscore wat sleg is. Jy het nie 'n hoopie geld nie. Wat is oor? Iemand anders te se geld, reg? Ja, so die ander opsie is om investors gebruik te maak. Ja. En daar is verskillende maniere om dit te doen. Jy het either 'n oom of 'n tannie of 'n familielid wat sê, hy het 'n hoopie geld en of toegang tot 'n hoopie geld van deur 'n verband, reg? Op sy huis of iets in daai lyn. En jy wil sy geld gebruik om die eerste property te koop en jy maak dan met hom 'n deal dat jy hom terugbetaal oor 'n sekere tydperk of wat ook al dit is, of hy kry 'n share in die profits van die eiendom. 'N partnership tipe ding, miskien koop julle twee om saam. Wat ek nou bedoel het is, miskien het hy selfs toegang tot 'n verband wat jy nie het nie. So hy kan selfs by jou belê met die feit dat hy 'n goeie payslip het en jy own die property saam, maar hy doen aansoek vir die lening op daardie property. En jy gee 'n klein bietjie, jy gee jou R200,000 wat jy opgevorder het of werk of jy weet sweat equity. En ek dink want baie van wat ons laas week bespreek het in die verskillende tipe beleggings gaan oor 'n bietjie meer werk insit, reg? So as jy daai werk kan insit, hy kan die geld gee ewe skielik. Laat dit jou toe om in eiendom te belê. Weer eens nog steeds, al het jy 'n ryk oom, moenie net dadelik in iets inspring. En net as jy nog die lesse geleer het gedoen. En die ding is, hy kan ook altyd aan die property koop en jy gebruik jou spaargeld vir sê nou maar renovations en so. Presies. Die ander opsie wat jy kan doen is jy kan altyd, en dit is wat die groter ouens doen, hulle stig sê nou maar 'n company. Mm-hmm. En die company koop dan die eiendom. En daar is 'n paar verskillende mense. Nou is dit nie net 'n partnership nie. Nou kan jy dalk 5 verskillende ouens hê wat elkeen R200,000. Almal sit R200,000 in die company en nou die company R1 miljoen in hom. Baie goeie manier vir 'n paar jong vriende om dit te koop. Maak net seker alles is op papier uiteengesit. Dit hoef nie 'n baie dit kan in 'n nag weer die in verander as jy nou wil uittrek en niemand het kapitaal om uit te betaal nie. Om te koop nie. Nou kan jy enigiemand aan verkoop of wat ook al, maar wat ek net wou sê is, kry 'n goeie kontrakkie. Dit hoef nie 'n baie duur, luxe law firm se kontrak te wees nie. Dit kan letterlik, ons kom oor een dat elkeen sit soveel in en hierdie is elkeen se verantwoordelikhede daar teenoor, jy weet. En net laat almal weet waar hulle staan met mekaar, hè. Ja. Op groot deals, lyk dit dalk bietjie anderste. Op 'n basiese woonstel of huis, as jou eerste belegging, 5 vriende saam, kan dit 'n one-pager wees wat jy om 'n tafel sit en uitskryf, reg? Net nie op 'n napkin. Nie op 'n napkin of 'n sigaretboks nie. Maar okay, so, Henny, hoe voel jy oor die laaste opsie om 'n investor te vat? Want my opinie is, as jy jou huis koop, moet jy nooit opsie 3 gebruik nie. Jy moet nooit die use van 'n investor gebruik nie vir die plain feit dat jy nog nie experience nie en jy moet nog lesse leer. En om lesse te leer met iemand anders se geld is gevaarlik. Voel ek nie is die regte approach nie. Want ek en jy weet, jy gaan foute maak met jou eerste paar eiendombeleggings. Ja. Jy gaan 'n paar goeders mis wat jy nie aan gedink het nie. Dit gaan jou die projek gaan altyd meer kos as wat jy gedink het dit sou kos met die eerste paar totdat jy leer en die hang of it kry. Mm-hmm. En dan want ek sien soveel jong ouetjies wat sê hulle het nou die besigheidsplan wat nie meer werd is as die papier waarop dit geskryf is nie, want ons geen experience om dit te back nie. En dan het hulle nommers van ROIs en goeders wat hulle gaan kry. Wat hulle opgemaak het? Wat hulle project vanaf theorie. Ja. En daai nommers gaan nooit oplyn met die eerste paar eiendom, en nie totdat jy nie jou rhythm en jou experience kry om dit te kan guarantee nie. So om jou vraag te antwoord,
hoe ek voel daaroor. Ek het my eerste eiendom gekoop met 'n belegger se geld. Okay. Met 'n kombinasie eintlik. Dit het dan baie goed uitgewerk. 'n Belegger plus 'n plus die bank se geld. So ek het meer die roete gevat van wat ek nou genoem het 'n belegger se leningskapasiteit. Okay. En dit was 'n familielid en maar op daai punt het ek al 3 jaar gewerk as 'n eiendomsagent. So ek was nie helemaal splinter nie. Ek het een YouTube video gekyk en toe sê ek kom ek wil 'n eiendom. Nou wil ek dit doen. Ek het toe al 'n rukkie se ervaring gehad, 'n hele paar boeke gelees. YouTube's was nie helemaal die ding en podcasts was nie helemaal beskikbaar nie, maar daar's baie. Ek glo indien die ervaring wel daar is, al is die ervaring ook gedeeltelik in die belegger. Jy weet, die belegger kan die persoon wees wat van die ervaring ook bring. Die vraag is, wat voeg jy dan by? Jy weet, so, doen jy dan die hard labor en kan jy iets gee wat waardevol is in daai verhouding, jy weet, en vir ons was dit 'n komine wat ek gekoop het en gebly het self. So okay. Die belegger het gesê, dis nice, maar iemand moet hier bly. Iemand moet hierdie studente keer om die wasmasjien uit te dra en mekaar in hom rond te rol, jy weet. Iemand moet keer laat die bierbottels oor die muur gaan na die diere toe en iemand moet hulle stil hou hier na 12, jy weet. So dit was die ooreenkoms en dit was glad nie lekker nie. Jy weet, dit was regtig 'n belegging wat ek hier gesit het. 12 uur die aand as jy uitgaan met jou Japon en studente vir die 4de keer moet stil maak, is nogal so insit, jy weet. So daar ek dink elkeen van hierdie het sy tyd en sy plek. Yes. So en ek dink vir elkeen van hierdie 3, ek het nou gesê met die hoopie geld is dit belangrik om jou navorsing te doen. Maar ek dink met al 3 hierdie, met enige belegging is dit baie belangrik om jou navorsing te doen en jou ervaring op te bou. Jy weet, ek wil amper sê jy wil kyk of jy kan deel wees van iemand se belegging sonder om geld in te hê. Jy weet, op 'n of ander net om te leer of net om te leer en te sien hoe dit werk en hoe die prosesse werk, want ons weet al twee, boek lees is nice, maar wanneer jy die huurders uitgesit het of ingesit het en jy moet hulle weer uitkry. En jy moet uitkry en jy weet, daai is wat jy regtig leer. So die kombinasie dink ek is altyd goed. Want ek met jou ervaring. Ek het ook 'n kombinasie gebruik. My kombinasie was my eie geld en 'n bond by die bank. Vir die bank. So ek het deur klein besighede 50% van my eerste eiendom se kapitaal gehad in die bank en die ander 50% het ek geleen. En daaroor was die bank ook okay om vir jou die geld te leen, want sonder dit sou hulle nie net wen. Ek wens ek kon 110% lening kry. Maar ek was jong en ek het, jy weet, so ek het 50% kapitaal neergesit en die res geleen. So ek het ook 'n kombinasie metode gebruik. So ek dink die beste in enige van hierdie geval is om 'n kombinasie van die 3 opsies te gebruik. Jy kan selfs al 3 combine. Jy kan byvoorbeeld 'n bond vat om die huis te koop, 'n investor hê wat halfte van die kapitaal gee vir die renovation en jy gee die ander halfte kapitaal met jou eie geld. Ja. So daar combine jy jou eie geld, 'n bond en 'n investor. So ek dink in essence 'n kombinasie van al hierdie opsies is dalk die beste manier om te gaan om jou eerste eiendom te koop. Dis goed om op te som dalk en te sê dit is wat 'n eiendomsbelegger is. Is iemand wat waarde kan sien en 'n manier kan kry om dit te ontgin. Jy weet op wat ook al manier, met geld en met 'n paar ander maniere soos wat ons nou bespreek het. Jy weet, so dis die ou wat daai pakkie bymekaar kan sit. Is die ou wat regtig 'n eiendomsbelegger is. En om dan weer eens die key deur te trek wat jy net nou genoem het, as jy 'n eiendomsbelegger wil wees, moet jy die persoon wees wat 'n eiendomsbelegger kan wees. Wat beteken jy moet die skill, die knowledge en soos wat jy gesê het, invest in jouself eerste sodat jy daardie persoon is wat knowledgeable is, wat weet oor jou area, wat weet oor die tipe properties, wat weet waar jy gaan, wat jou research gedoen het, wat met mentors gechat het, wat al hierdie verskillende opsies gaan sien het, sodat jy nie either jou geld verloor, 'n bond of default by die bank se geld verloor nie, of 'n investor se geld verloor nie. En ek dink dit is 'n responsibility wat jy op jouself moet vat as 'n investor om te sê, ek vat die responsibility om myself eers te educate en te prepare, en dan vat dit 2 of 3 jaar,
jy weet, voordat ek hierdie eerste eiendom koop. En ek dink ook, as die transaksie reg is, sal die geld beskikbaar wees. Of het by die bank is, daar sal 'n belegger wees vir dit. So baie ouens sê, ek kry nie geld nie, ek sukkel om die geld te kry. Al wat dit beteken is die transaksie is nie reg nie. Miskien is daar nie genoeg vir 'n belegger in die transaksie nie, so die transaksie is nie reg nie, jy weet. Ek dink jouself sal belê as die transaksie reg is. En ek ook, jy weet, as die transaksie so bestaan en sinvol is, sal die geld bestaan. Jy weet, ja. So dis belangrik vir ouens om nie hulle self, of nie verskonings te maak en te sê, ja, maar ek kan nie die geld kry nie en daaroor kan ek nie belê nie. Hoekom jy nie kan belê nie is omdat die transaksie nie reg is nie en die transaksie is heel moeilik nie reg nie, omdat jy nie weet waarvan jy praat nie. En omdat jy nie daar die research gedoen het. En geleer het. So belê eers in jouself, soos jy geneem het, sweat equity, ja. En dan kry jy die geld om te belê in die deal. En ek dink dit is die regte approach om daarmee te neem. Definitief. Lekker, so dit is hoe jy jou eerste eiendom koop. Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het. So maak seker, jy subscribe, like, follow, lui die klokkie, doen wat jy moet doen, maar moenie episode mis in die toekoms nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons 'n message. Tot volgende keer.